heiliges. U wat was en U wat is, ek sal sing. Ek sal sing. U liefde sal vir ewig staan. U liefde sal ook my kom haal. Ek sal sing. En ek sal sing. En die gees en die bruid roep uit ons. En ons weer in stijgen by Gesinskerk. Baie welkom hier by die Kaapse Waterfront. Ons is besig met so 'n reeksie wat Tanya Delport, ons predikantsvrou, met my gedeel het. Ek het van gevra sy moet my 4 gedagtes gee hier nou vir September maand rondom wat as sy hulle hier by die Waterfront kom, wat dat haar dink aan die Here. En sy sê 4 gedagtetjies wat ek nou met julle gaan deel in hierdie maand. So eintlik baie dankie vir Tanya dat jy my ondersteun daarin. So met die voels hier in die heerlike atmosfeer hier van die Tygerberg, wil ek dan vir julle baie welkom sê dat julle ingeskakel het. Ota van Rosman en Lucas daar vanaf Natal, sy het met my kontak gemaak en daar aan ek gewerk het baie jare terug. En sy luister ook nou na hierdie opnames. Maar dankie vir die rest van julle wat ook gereeld vir ons terugvoer gee. Julle bemoedig ons regtig en dankie dat julle vir ons ondersteun. So hierdie is nou 2 van 4. Ons gaan nog so 2 ander nog skiet hier so by die Waterfront. Verlede week het ons met julle gesels daar uit die veld uit by Kontermans Kloof, het ek die eerste ene gemaak. En nou is ons vandag by nommer 2. Tanya het vir my gesê, as sy aan die Waterfront dink, dan dink sy aan mense. Baie mense. En hier in Johannes 3 vers 16, die baie bekende gedeelte, lees uit die nuwe vertaling, ek ken net die ou vertaling, sy tekst daar, God het die wêreld so lief gehad, daar in vers 16, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Na vers 17, God het nie sy seun na die wêreld gestuur om die wêreld te veroordeel nie, maar is sodat die wêreld deur hom gered kan word. 'N teks waar die Here my siel baie jare terug gered het, toe ek in ongeredde toestand eendag in 'n kerk kom toe preek die predikant in Johannes 3 vers 16, maar ook die gedagte van verlore gaan, dat ek nie hoef verlore te gaan nie, so lief het die Here vir my. As ek kyk hier na die Waterfront, en verlede week het ek hier gepraat hoe kosbaar die mens is, as ons kyk na die berg wat vir ons mooi is, maar dat die mens belangriker vir God is. Is hierdie nog 'n teks om dit te ondersteun? Hoe kosbaar ons is voor die aangesig van God? En dan het kom foto's wys van hoe dit lyk hier met die mense. Maar weet, God het elkeen lief. Maak nie saak waar ons vandaan kom en wie ons is en wat ons gedoen het en waar ons vandaan kom nie. God het ons lief net soos wat ons is. Ek is so dankbaar dat hy sy seun vir ons gegee het. En ek dink toe aan die kruis gehang het, het hy mense gesien. Die Bybel praat van die wêreld, maar sê die fisiese wêreld. Ja, die fisiese wêreld ook lief. Maar die mens binne in hierdie wêreld is vir God baie kosbaar. Hoekom deel ek dit met julle? Geanker in die skrif, wil ek jy moet nooit vergeet hoe lief God jou het nie. Want nou dink jy het te veel kwaad aangevang in jou lewe, die Here en die Here nie lief het nie. Hy het jou lief net soos jy is. Al wat hy wil hê is, jy moet na hom toe kom. Verhouding, hy wil 'n verhouding met jou hê. Hy wil jy met gesond raak. Hy wil hê dat jou gesin moet gesond raak, die mense rondom jou. Ek praat van geestelik gesond en ook in ons verhoudings, dat daar gesonde verhoudings tussen ons mense is. Ja, ons wil hemel toe gaan. Maar die woord is geskrywe vir ons wat lewe. Hy wil nou hê dat jy sy vrede hê en dat jy nou gelukkig sal wees en dat jy ook nou gesond sal wees geestelik en in 'n mooi verhouding met ons sal staan. Onthou, hy het jou baie lief. Kom ons bid net saam. Here, so bid ek dat asseblief ons genadig sou wees, dat ons sou verstaan wie hy is, dat hy vir ons omgee. Dankie vir hierdie kosbare teks in die woord, 'n baie bekende teks wat sê hoe lief hy ons het. Dankie vir die genade dat hy ons harte kom aanraak en ons gesond maak, dat die huwelike genees gesond maak en dat die verhoudings kom gesond maak. Maar Here, bovenal dat u kom hierdie verhouding met ons kom herstel ook. Dankie vir u inisiatief. Dankie vir die liefde. En dankie dat u vir ons nader na u toe trek. Ons eer u vir die liefde in hierdie dag. Amen. Mooi teks nie. Want so lief het God die wêreld gehad. Ek en Winnie gaan nog so 'n bietjie rondloop en 'n paar video's maak. Vandag wil ons dink aan die Here en ons wil kom anker in die skrif. Vandag dink ons aan mense, die verskeidenheid van mense vir wie God lief het. En
daarvoor is ons baie dankbaar. Sterkte vir die week, geniet die tyd met die Here, maak die lewe reg met hom waar dit nodig is. En volgende week praat ons verder. Hier is nou deel 2 van 4, daar is ons 2 wat voor lê. Tot ziens, dat ons mekaar weer sien. Here van die heiliges, U wat was en U wat is, ek sal sing. Ek sal sing. Die liefde sal vir ewig staan, die liefde sal ook my kom haal. Ek sal sing, en ek sal sing. En die gees en die bruid roep uit, ons wag, ons mag, ons verlang na U hier, na U hier.